Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, heilig hier, loof om. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hy is koning, heilig hier, kom deel. Kom deel nou in ons lof, ek geef jou hande op na boor. Laat gesyn en slaan op dromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning, want sy woord waarin ons glo, want sy woord sal eeuwig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Weer eens baie baie welkom Tygerberg Gesinskerk. En ook allemaal wat ingeskakel het hier by ons aandoordenking, so groep mense volg ons, is naas meer as 100 ons gereed volg. Baie baie welkom weer vanavond. Ons is bezig met so kort reeksie van die ellende waar ons partykeer is en hoe die Here ons weer krachtig gemaakt om weer op te staan. Daar is so paar wenke wat ek graag wil hê ons na moet kyk. Wat in die lewe van Naomi en Rut gebeur het, jy sal onthou Naomi en Rut, Elimelech is oorlede en die twee mans van die twee skoondogters is oorlede. En nou het hulle besluit geneem, jy sal onthou, ek met jy gepraat, die werklikheid van die ellende. Een van die eerste dinge wat ons doen, is jy moet opstaan en iets doen omtrent die situasie. Mooi luister hoe jy weer verlies het gehoor, daar is weer voorspoed in die land waarvan hulle wegbeweeg het na die land van Moab. En sy hoor, het gaan weer goed daar by die land, is die man verloor, haar seuns verloor, in die ellende gedompel. Moet sy iewers 'n besluit neem. Die Bybel sê, sy het besluit om terug te keer na waar sy vandaan kom. Dis belangrik. Die derde gedagte wat ek graag met julle wil deel in hierdie reeks van 5, lees ons daarvan in Rut 2, waarin Naomi 'n vermoënde familielid gehad van haar man Elimelech se kant af. En sy naam was Boas. Vers 2 sê Rut, die Moabitiese vrou, vra toe van Naomi, mag ek na die lande toe gaan om are op te tel by iemand wat my toelaat om dit te doen? Naomi antwoord haar, gaan er gerus, maar my dogter. Natuurlijk, ons sien toe sy opgestaan het en sy het gegaan na Boas se land toe, daar waar hulle besig was om are op te tel. Nou wat daar gebeur het, soos hulle oes, van hierdie are val af in die proses van oes. Dit mag alleen aanraak, dit is 'n mooi goeie gewoonte gewees in Israel, eintlik 'n opdrag. Die are wat val op die land mag alleen optel, en die armes van die land kom tel daar die are op, en sy sê, kan ek soen toe gaan? Een van die dinge wat vir ons help, dat ons opstaan en ons neem 'n besluit om iets te doen omtrent 'n saak, is vriende, ons moet let op die wenke van die Here. Die Here geef ons 'n klomp wenke, hoe dat ons kan opstaan, want hy is ons nou lief vir ons. Hy wys, hy openbaar homself aan ons, wat beteken dat jy met 'n goeie verhouding met God hê. So te midde van die ellende wil die versoeker hê, jy moet net kyk na die ellende. Maar is wonderlik hoe die Here vir ons oplig, en hy geef ons wenke van oplossing en verlossing. Amper soos die bordjies wat ons so kry op die paadjie toe ons nou hier geloop het, moes ons ook hierdie, ons moet ook hierdie wenk volg van waar die paadjie is. En is so asof die Here op daai oomblik van Naomi en vir dit die wenk gee van Boas en die land, en hy plant 'n saadjie in Rut se hart. Sal ek optel, ons kan nie soos dit in die ellende, kom ons staan op en ons gaan haal dan van die are soos wat dit op die land is. Ek weet nie wat in jou lewe aan die gang is nie, maar die Here los ons nie blind nie. Hy wys vir ons wenke. Daar's dingetjies wat ons kan doen. En is interessant hoe ons as ons hierdie wenke begin volg, hoe ons die pad weer kry uit die moras uit, uit die storm uit, uit die gevaar uit. Jy net te let op die hand van die Here. Mag die Here vir jou insig gee in die stryd miskien waarin jy is, of jy hoor van iemand wat anders in die stryd is en jy bid vir hierdie mense. Kom ons soek na die wenke wat die Here vir ons in sy woord voorhou. Kom ons gesoek na wenke met mense, getuienis van mense rondom ons. Kom ons luister in ons hart soos die Here vir ons wenke gee. Kom ons luister na hom met die bordjies en die tekens uit die ellende waar ons is. Mag die Here vir jou wysheid gee. Dinge soos kanker wat eintlik langdurend is, termies is,
Selfs daar gee die Here vir ons 'n wenke hoe dat ons kan oorleef ook binne in daai storm. Ek is so dankbaar vir sy genade. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat ons nie blind is nie. Dat ons nie hopeloos is soos die wat geen hoop het nie. Sodat ons rigtingloos is nie. U gee vir ons 'n roer. Is die wind in ons seile. Is die hand wat ons lei. Is die ene wat die lig in die donker tonnel is. Is die ene wat ons genade gee met wysheid en insig in ons lewens. Seën in hierdie aand, Here, ouers wat moontlik sit met uitdagings rondom hulle kinders vir wie hulle raad moet gee. Dalk is daar pa iewers wat moontlik werkloosheid in die gesig staar. Here, dat hy ook sal opstaan en besef die werkloosheid is maar net deel van die begin van iets wonderlikers wat voorlê. Gee net daardie wenke en wysheid en dat ons let op die hand en reageer wanneer hy ons 'n opdrag gee. Soos wat Naomi gehoor het, dit gaan goed daar in daardie land. Gaan weer goed. Die Here het weer voorsien met 'n goeie oes. Dis 'n wenk. En iewers hier langs die pad ontmoet hulle vir Boas. Iemand wat vir hulle kan help. En nou het hy gekom en het vir Rut die geleentheid gegee om daardie are te gaan optel. En dankie dan ook vir die pad wat hy vir haar daar voorberei. Ons eer hy daarvoor. Amen. Wonderlike ding van daai wenk is, iewers moet Rut ook kom op die land van Boas. En ons gaan die volgende 2-3 gaan ons net weer 'n bietjie kyk na hoekom is sy land daar by Boas se grond? Kom by enige iemand anders gewees het. Maar sy land by Boas, en ons gaan die opgewonde maak met die laaste een van hierdie 5. Vertel hoe wonderlik dit is. Mag die Here vir jou seën, mag hy vir jou onderneem. Wees veilig en wees lief vir die Here, want hy is mos lief vir jou. Totsiens, tot ons mekaar weer sien.